Ja, kan jy nie bietjie gaan aantrek en jou reg maak nie? Ja, asseblief, Deborah, jy moet kyk, jy het nou so pas vars vleis hier ingekom. Kyk nie daar. Moenie vir my so kyk nie, ons moet jou daarom seker een of ander tyd aan trou kry, my kind. Sien jy daai karavaan? Nou luister al wat mama vra. Fokus op daai karavaan en daai mannetjie. Dat ek en papa ook op ons ou dag lekker in Lieksheid kan gaan kamp. Daai broek van hom is voller as my spaarrekening. O, oh, my God. Yes. Kyk as hy so bak, vriendin. Heerlikheid, weet jy, dit maak vir my honger op plekke wat ek nie eers 'n smaaksin kyk het. Safe. Rakpan is in the house. My skat, nou die, is nou 'n man met geld. Kyk, dit kos om die Cortina sy petroltank vol te maak. Daar's gemaklik plekke agterop vir hy braai, 2 kaste brandewyn, 'n dubbel prem en 7 kinders. Ek en hom dan het ook so kort die nag gery. As ek aangetrek is die truitjie klaar gebruik, kan jy die truitjie vir hom vat, dan sien hy jy's 'n handige vrou. Dan moet ek nou lieg en sê ek het daai gebrei. Sê die tannie het hom gebrei, ons het nie 'n steek gemis nie. Hierdie tannie mis nooit 'n steek nie. Dis hoekom ek nog die grys hare het nie. Ek voel jy vat dan nou van die walla van die sloot. Kan ons hier staan daar 'n bietjie lig? Kyk, as ek daarom net 30 jaar jonger was en my heup het gehou, was ek nou daar by daai Cortina. Ja nee, kyk 'n man wat so kan braai. Hy kan hom seker lekker. Elke lekker man se naam is Jan Jan Jan. Hy's 'n braai man, hy's 'n slaai man. Drink sy bier en sy whisky uit die selle kan. Hy laat jou goed voel. Hy sê jou ma is cool. Hy laat die aster nou en dan aan sy malle voel. Dor toe, sport toe, wat die planne vir vannacht. Al gaan ons bar toe, spar toe, maak het seker hy kom saam. Hy is 'n lekker ou, hy is 'n lekker ou. Hy is 'n lekker, lekker, lekker ou. Jan, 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 hy is 'n lekker ou. Hy is 'n lekker ou. Hy is 'n lekker.
ding. Nee, weer daai ou mens, dit karavaan het nou gery nè. Is nou verby vir jou. Dis nou net daai ander vliert wat met sy hele tent bo op sy trassie lê. Ek weet presies waar sy matras is. Môre, môre. Waar het jy geslaap gisterand? Hierdie. Waar het jy geslaap? Jou skoorlys is langer as 'n makro slippie. 'N Mens moenie lap morsie ouens. Lap is verskriklik duur. Ons kan nie geld morsie. Hierdie was nou 'n meneer gewees. Ek wil net vir julle sê, ons wil 'n ander kampplek moet kry. Ek voel nie of ons hier weer gaan welkom wees nie. Goed, hier staproetes, dink jy so nie? Nee, met my heppie. Wat van die kreer willetuin? Nee, ons gaan nou nie put toe. Daar maak die drankwinkels 3 uur toe. Ek is nie beskikbaar daar nou weet nie.